een kans vermoorde, omdat hy lief, verdwijn my vrees, omdat ek weet, ja ek weet, hy hou die toekomst, die lewe is die moeite werd, omdat hy lief, omdat hy lief, sien ek kans vermoorde. Goeiedag. Ek groet julle vanoggend in die naam van 'n God wat Vader, Seun en Heilige Gees is. In die naam van 'n God wat by sy kinders is en die belofte ook nakom oor tyd. Ek wil jou graag aanmoedig om saam met my vandag te lees uit Joshua 1 vers 1 tot 9. Lees dit saam met my. Na die dood van Moses, die dienaar van die Here, het die Here vir Joshua, die seun van Nun en assistent van Moses gesê, Moses my dienaar is dood, maak jou nou gereed en trek deur die Jordaanrivier, jy en die hele volk. Ga na die land toe wat ek aan hulle gee, die Israeliete. Soos ek vir Moses gesê het, gee ek aan julle elke plek waar julle kom, van die woestyn af, van die Libanon af, tot aan die groot rivier die Eufraat, die hele gebied van die Hittite, tot aan die groot see in die weste. Alles sal julle woongebied wees. Solank jy lewe, sal niemand bestand wees teen jou nie. Soos ek by Moses was, so sal ek by jou wees. Ek sal jou nie in die steek laat nie, jou nie verlaat nie. Wees sterk, wees vasberade, want jy moet hierdie volk die land in besit laat neem wat ek met die eed aan hulle voorvaders beloof het. Wees veral sterk en baie vasberade in die uitvoering van die wet wat my dienaar Moses jou beveel het. Moet daarvan nie links of regs afwyk nie. Dan sal jy voorspoedig wees waar jy ook al gaan. Hierdie wetboek moet die rigsnoer wees vir alles wat jy doen. Oordink dit dag en nag en sorg dat jy alles uitvoer wat daarin geskryf staan. Dan sal jy slaag in wat jy moet doen. Jy sal voorspoedig wees. Ek self gee jou die opdrag. Wees sterk, wees vasberade. Moenie skrik nie, moenie bang wees nie, want ek, die Here jou God, is by jou oral waar jy gaan. Die gebeure wat hierdie teksgedeelte vooraf gaan, so 40 jaar van tevore, is die volk Israel staan by hierdie selfde oewer, by die oewer van die Jordaanrivier, en hulle moet hierdie land nou in besit gaan neem. En soos hulle daar staan, wonder hulle en spekuleer hulle oor hoe sal het wees om daarin te gaan, en hulle is aan die een kant opgewonde, want het sal die eerste keer wees wat hulle iets in besit het wat hulle eie is, maar dit is te onbekend vir hulle, en dan is daar ook natuurlik al die vrees en die onsekerheid en die kanse om te val. En in plaas daarvan dat hulle net trek, omdat God gesê het, hy beloof die land aan hulle, stuur hulle toe 12 verkenners, om net bietjie te gaan kyk hoe die land werk. Nou, vir 40 dae bly hier die 12 verkenners weg. So 40 dae is 'n baie lang tyd vir die volk om daar op die oewer te sit en te wonder wat het gebeur. Is hulle vermoor dalk? Is hulle in gevange geneem? Hoe lyk die stad? En hulle maak mekaar opgewonde want hulle sien uit om 'n plek in besit te neem wat hulle eie kan noem, maar hulle raak ook bang en hulle die vrees is besig om onder hulle in te syfer, en aan die een kant wil hulle God vertrou met alles in hulle, maar aan die ander kant wonder hulle of hulle God kan vertrou, want hulle weet nie of hulle dit self kan doen nie, hulle weet nie of hulle self kan vertrou nie. En dan kom hierdie 12 verkenners terug, en hierdie twyfel en vrees maak plek vir 'n totale ongeloof. Want 10 van die verkenners sê, die mense in daardie land is soldate, dit is groot, hulle is soos reëse, hulle stede is goed beskerm met groot mure. En hulle begin twyfel en hulle begin
twyfel in God en hulle verloor hulle geloof in God en twee, Caleb en Joshua sê, maar ons kan gaan, ons kan dit nog steeds doen, so twee van die 10 moedig hulle aan om te gaan, maar hulle besluit, hulle gaan 'n nuwe leier kies, wat nie Moses is nie, en hulle gaan terug aan Egypte toe, hulle sien nie kans om in Kanaan vermoord te word, of slawe gemaak te word nie, hulle sal eerder terug aan Egypte toe en daar gaan slawe wees. En God besluit, om hierdie volk, nog vir 40 jaar in die woestyn te laat trek. Dat hierdie generasie wat nou by hierdie oewer staan, wat so in ongeloof teenoor hom optree, hierdie generasie gaan uitsterf, maar die volgende generasie gaan wel hierdie beloofde land inneem. God besluit om vir hierdie tanse generasie wat oor 40 jaar die land sal inneem, om hulle te versorg in die woestyn en wonders aan hulle te openbaar. Nie dat hy nie ook wonders geopenbaar het aan hierdie ongelowige generasie wat op hierdie oewer staan nie, maar dat die volgende generasie sal weet, selfs al lyk dinge onmoontlik. God maak altyd 'n pad, hy het altyd 'n manier. En daarom stuur hy hulle terug woestyn toe. Nou, 40 jaar later, waar ons nou vandag by Joshua 1 staan, staan daai generasie weer by die oewer van die Jordaanrivier en hulle moet nou hierdie land in besit neem. Joshua is hulle volgende leier, Moses het gesterf, maar niks het eintlik verander nie, dieselfde God, met dieselfde belofte en opdrag, met dieselfde mense, niks het eintlik verander nie, en eintlik het die onbekende ook nie verander nie, die vrees rondom wat voorlê het eintlik ook nie verander nie. Maar dan staan daar in vers 3, en die ou vertaling sê dit mooi, daar staan elke plek waar julle voetsool op sal trap, dit gee ek aan julle. Met ander woorde, as hulle 1 tree gee, is 1 tree hulle sin, maar as hulle 10 tree gee, is 10 tree hulle sin, maar hulle moet net eers by die eerste tree begin, en dan die volgende gee, en op hierdie manier sal hulle op die einde van die dag die hele beloofde land in besit kan neem. Die implikasie is, vertrou my volkome net vir jou volgende tree. En God sê, nie noodwendig dit gaan maklik wees, of alles gaan net automatisch gebeur nie, hy sê net, vertrou my, om die pad vir julle oop te maak. En hierdie belofte van God is so soet, want hulle gaan vir die eerste keer in hulle lewens 'n eie plekkie hê, 'n plek waar hulle kan wortel skiet, 'n plek waar hulle hulle kinders kan groot maak. En ek weet nie van jou nie, wat 'n belofte in jou lewe, wat die Here vir jou al gegee het, het nog nie waar geword nie, omdat jy nog nie die eerste tree gevat het nie. Elke tree wat jou voetsole sal tref, dit sal ek aan jou gee, was die belofte van die Here aan die volk. En toe, die eerste stad wat hulle teekom is Jericho, hierdie enorme stad met hierdie hoë mure, en God se plan om hierdie stad te verower, is om die stad te loop. Baie vreemde plan, nie 'n plan wat enige mens ooit sou uitgedink het nie. Inteendeel, ek dink hulle het gedink die mense gaan vir hulle laag, of die mense van Jericho gaan uitstorm en hulle dalk vermoor en oorrompel, maar hulle doen dit. Hulle doen net dit wat God sê hulle moet doen. Al is dit vreemd, al lyk dit net glad nie na iets wat kan werk nie, het hierdie mense geleer om God te vat op sy woord, en om net dit te doen, en dat as jy doen wat God vir jou sê, as jy volkome op hom vertrou, as jou geloof volkome in hom is, kan jy dalk baie keer gevra word om vreemde goed te doen, maar God gaan die pad oopmaak, en ons weet die mure van Jericho het geval, soos God beloof het. Dan moet ons vir 'n oomblik gesels oor vrees. Natuurlik was Joshua ook bang, net soos die generasie voor hom, maar God sê party net, moenie bang wees nie. En ek dink as ons na ons lewens kyk, kan mens maklik ook bang wees.
Bang vir die toekoms, bang vir die rolle waarbinne jy jouself bevind. Jy wonder oor die ekonomie. Spaar jy genoeg vir die toekoms en vir jou ou dag? Is jy 'n goeie genoeg voorbeeld vir jou kinders? Gaan jy nog 'n werk hê? Ek dink as ons na ons eie lewens kyk en op die oewer van ons eie beloftes staan, kan ons ook baie maklik bang wees. En ons het al baie oor vrees gepreek en jy het waarskynlik al baie preke oor vrees gehoor, maar vrees lê 'n mens lam in plaas daarvan om jou te aktiveer. Vrees maak jou depressief en laat jou oorweldig voel in plaas daarvan dat jy tot aksie oorgaan. En daarom het ons die skild van geloof nodig in ons wapenrusting. Ons het geloof in God nodig wat geanker is in wie God is en nie in wat die omstandighede en ons oë vir ons sê. Dit nou noodwendig na lyk nie. Om sterk en vasberade te wees is nie om sonder vrees te wees nie, maar is om te kies om God op sy woord te vat in plaas daarvan om vas te kyk teen dit wat jy nou tans beleef. Hy sê die rede hoekom hy nie hoef bang te wees nie, is omdat ek by jou is, sê die Here. En kom gee die Here nie vir ons daar dieselfde belofte nie. Dis van Jesus se laaste woorde voor hy hemel toe vaar, hy sê, ek gaan julle nie soos weeskinders los nie, ek stuur vir julle die Heilige Gees. Julle is nie alleen nie, ek is by julle en sal julle vergesel. So die enigste manier wat ons ook het om die Here te vertrou, is om vas te hou aan ons verlede en daardie plekke waar die Here vir ons voorsien het. Want dit is wat die volk gedoen het, wat toe die beloofde land ingeneem het. Hulle het al hierdie wonders van God gesien en God se versorging in die woestyn beleef en hulle het elke keer vir mekaar gesê, maar kyk hoe het God in die verlede vir ons voorsien. Hy sal dit tog vandag ook weer doen. Waar in jou verlede het jy dalk al geleer dat die Here vir jou sorg? En anker jouself dan in dit om die Here te vertrou vir die toekoms. Robert Burdett skryf 'n stuk God se dae. Dit klink so. Daar's 2 dae in 'n week wat hy homself glad nie bekommer nie, glad nie angstig oor is nie, glad nie eers enige gedagtes oorwissel nie. Net 2 dae 'n week. Die een dag is gister. Hy sê die foute van gister, die bekommernisse van gister, al die laste van gister, alles wat gister gebeur het, kan hy niks mee aan doen nie. Dit was syne, dit is nou God se. Die tweede dag wat hy glad nie oor bekommer nie, is môre. Want môre se teëspoed en beloftes en moontlike foute en uitdagings. Dit is buite sy bereik. Môre is môre. Dit sal sy dag wees, maar dit is nou God se dag. En al wat dan vir hom oorbly is vandag. Vandag kan jy leef. Jy het genoeg krag om die las van vandag te hanteer. Jy het genoeg wysheid om die versoekings van vandag teë te staan. Die Here gaan vir jou genoeg genade gee om vandag te doen wat jy moet doen. Maar dis wanneer ons gister se uitdagings en môre se uitdagings by die pakkie sit, dat ons begin knak, dat ons eintlik net nie kans sien vir enigiets anders nie. Dit is nie vandag se dinge wat ons noodwendig mal maak nie. Dis ons spyt oor gister en ons vrees oor môre. En daai 2 dae is God se dae. Gister en môre. Dis te groot. Net 'n almagtige God kan dit hanteer. Al wat ons nodig het is om vandag in God se waarheid te leef. En pas dit nie so mooi by vers 3 wat sê, neem net die volgende tree. Neem net die volgende tree in my naam. Dan is daar hierdie mooi aanmoediging in hierdie teks. 3 keer staan daar, wees sterk, wees vasberade. Nou, die manier hoe hy dit moet doen en hoe God hom aanmoedig vir Joshua om sterk en vasberade te wees, is hy moet hom in die woord van God anker.
Nou goed, ons weet God het met Abraham in 'n hoorbare stem gepraat. Ons weet God het in drome met Josef gepraat. Ons weet God het deur 'n brandende bos met Moses gepraat. Maar God kies om met Joshua te praat deur sy woord, deur die Bybel. En God gee vir ons die kompas, die stappe, die handboek tot sukses. Ons moet dit net leef. So hy beveel om, hy sê, memoriseer dit, oordink dit, dag en nag, praat daaroor, moenie net dink nie, gaan oor tot aksie van dit wat daar staan. So wat is mediteer op die woord van God? Oordink, dink weer en dink nog 'n keer. Dis mediteer. Om dag en nag iets in jou gedagtes te laat omspoel. Dit begin by lees. Die volgende stap is om te glo wat jy lees. Met ander woorde, met jou kop. En die volgende stap is, absorbeer wat jy lees, vat dit na jou hart toe en maak dit deel van hoe jy dink en hoe jy leef. Hoor jy die trappe van hoe dit intensifiseer? Eers dink daaroor, dan dink weer daaroor, dan maak dit deel van jou en dan begin dit leef. Praat ook daaroor. As jy net dat ding nog dink, dan is dit nog net joune. Maar die oomblik wat jy daar begin praat, dan begin dit lewe kry. Soos ek kan byvoorbeeld sê, ek gaan op 'n dieet gaan, maar die oomblik wat ek dit sê, is dit uit. Dan weet ek, ander mense gaan kyk wat ek eet, want ek het mos nou gesê ek is op 'n dieet. En dit is hoe die woord van die Here ook is. Moenie net daaroor dink nie, moet dit nie net vir jouself hou nie, maar praat met ander daaroor. God sê, as jy sukses wil hê, moet jy jouself in sy woord ingiet. En Bybelstudie, om Bybelstudie te hou, vat baie dissipline. Ons kan nie van mekaar daaroor jok nie. Maar, hoeveel dae in 'n week gaan verby sonder dat jy ooit die woord van die Here oopmaak? En jy hoef nie ure en ure elke liewe dag in sy woord te spandeer nie. Dit kan 15 minute wees. Ek ken nie een mens wat nie 15 minute ten minste 'n dag het om in die woord van die Here te spandeer nie. En deesdae is alles kits en maklik en so ons wandel in die woord ook. Daar's soveel apps wat jy op jou foon kan download wat sommer net vir jou 'n Bybelstudie kan gee. Daar's soveel groepe waarvan jy kan deel wees wat jy sommer net iets luister en dan kry jy pitkos vir die dag en iemand praat uit die woord uit. Maar dit vat steeds 'n keuse dat jy jouself met dit sal omring. En dat jy dit ook nie net nou en dan sal doen nie, maar dat jy dit getrou, gedissiplineerd sal kies om jouself in die woord van God in te giet. Nou vers 8 sê, jy moet dit dag en nag oordink. Nou is my vraag, is dit belangrik dat ons die woord van die Here memoriseer? Met ander woorde, is dit belangrik dat ons die woord van God ken en verse kan verhaal? 2 Timoteus 3 vers 16 tot 17 sê, die hele skrif is deur God geïnspireer en het groot waarde om in die waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerdhede reg te stel en 'n regte lewenswyse te kweek, sodat die man wat in diens van God staan, volkome voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk. 2 Timoteus 3 sê, Here, leer my wat is reg. Leer my wat is nie reg nie. Leer my hoe om reg te kom. Leer my hoe om reg te bly. Dit is hoekom ons nodig het om die woord van die Here te ken. En daar's nou 'n klomp redes hoekom ek dink dit belangrik is, hoekom ons die woord van die Here moet memoriseer. So die eerste een is, sou ek sê, staan in Psalm 119 vers 11 wat sê, ek het die woord in my hart geplaas, sodat ek nie teen u sondig nie. So die woord van die Here ken, sodat ons weet wat vir hom aanneemlik is, dat ons weet wat God van ons verwag, dat ons meer en meer soos Jesus kan word.
Nog 'n goeie rede om die woord te ken, is om ander te bemoedig. Wanneer iemand na jou toe kom met 'n uitdaging of 'n probleem en jy moet hulle help, is dit soveel makliker om 'n teks aan te kan haal en hulle daarmee te bemoedig en daarmee op te bou, as wanneer jy net nie die woord van die Here ken nie. Nog 'n rede wat ek gedink het hoekom dit so belangrik is dat ons die woord kan ken. Ek het so vrees as ouer dat my kinders die Here nie sal ken nie of kies noodwendig vir hulle self nie. Maar hoe kan hulle die Here kies as ons nie die woord van God leef en ken en deel en spreek in hulle lewens in nie? Ons moet die woord van die Here ken, sodat ons dit kan aangee, soos 'n fakkel wat 'n lig maak vir die volgende generasie. Die kruks van die saak is, dit werk so. As jou kinders toets skryf, en hulle sê, Mama, papa, sal julle asseblief vir my bid, ek skryf eksamen. Dan sê jy, ja, natuurlik sal ek vir jou bid, my kind, maar onthou, die Here kan jou net laat onthou wat jy geleer het. Die Here kan nie 'n klomp dinge in jou brein inkom prop wat jy nie reeds in jou brein het nie. En so werk die woord van die Here ook. As ons die Here wil hoor, as ons die Here se beloftes in ons lewe wil inneem, as ons die Here wil ken, dan het ons nodig om die woord te ken, in ons koppe en in ons harte te hê, want die Here kan dan van daai goeters kom uithaal. Hy kan nie verhaal wat nie daar is nie, soos wat ons nie kan gaan eksamen skryf van iets wat ons nie geleer het nie. Nou my geheue is nie baie goed nie, en ek weet, alle mense leer op verskillende maniere. Party mense leer deur prentjies, en te doodle, ander mense leer deur woorde, so hulle het nodig om 'n ding oor en oor te skryf. Party mense leer deur te sing of musiek. Ek weet nie hoe jy leer nie. Maar as elke een van ons een vers 'n week kan memoriseer, kan jy aan die einde van die jaar 52 tekste ken. Deel hê wat God van kan herroep wanneer die storms kom. Deuteronomium 6 vers 6 tot 9 sê dit soos volg. Hierdie woord, hierdie gebooie wat ek vir jou vandag gegee het, moet jy in jou gedagtes laat bly. Jy moet dit inskerp by jou kinders en met hulle daaroor praat as jy in jou huis is, as jy op pad is, as jy gaan slaap, as jy opstaan. Jy moet dit as herinneringsteken vastpunt aan jou hande en dit as 'n merk op jou voorkop moet dit wees. Skryf dit op jou deurkosyne en op jou stadspoorte. Skryf jou geheuevers neer op 'n sticky note en sit dit ergens op jou spieël vir daai week sodat jy dit kan sien, sodat jy dit kan memoriseer, sodat jy dit kan deel maak van jou lewe, sodat jy jou lewe daarin kan anker en God alleen kan vertrou vir die beloftes wat hy in jou lewe wil laat waar maak. Die beste tyd om 'n boom te plant is 20 jaar terug. Want dan kan jy nou al in sy koelte sit en van sy vrugte eet. Die tweede beste tyd om 'n boom te plant is vandag. Begin vandag om die woord van die Here deel te maak van jou geheue, van jou absorbeer dit hier en oral waar jy kan, sodat jy die Here alleen kan vertrou vir dit waarvoor jy ook bang is. En dan kom daai mooi belofte, wees sterk, wees vasberade, moenie skrik nie, moenie bang wees nie, ek gaan jou nie in die steek laat nie, ek, die Here jou God, is by jou. Joshua 1 vers 9. Kom ons bid saam. Liewe Here, ons kom vra dat U ons sal help om op U alleen te vertrou. Ons hoor soveel preke van hierdie dinge, maar dan wanneer die tekkie die teer tref, dan is dit nie altyd so maklik om 'n God wat ons nie kan sien nie te vertrou. En die mure van die stede wat ons moet in is baie hoog en die mense is so groot soos reëse. En
die planne maak nie altyd vir ons sin nie, want hierdie strategie weet ons nie, maar liewe Here, U het ons nog nooit in die steek gelaat nie. U versorg ons, U beskerm ons, U is ons God. En help ons om net te bly anker in U. Help ons om U woord lief te kry. Help ons om lief te word vir elke woord wat in U skrif staan. Sodat ons dit deel kan maak van ons gesprekke en ons menswees en ons keuses en ons denke. Die weer as die Satan so met ons besig raak, help ons om ons geheue verse net na hom toe terug te gooi. Want U belofte is ek, die Here jou God, is by jou. Amen. Mag die genade van die Here, sy liefde en sy teenwoordigheid hierdie week by jou wees. Amen. Maak ons bly gaan en roep my op my naam.